Haai, ruimteverkenners. Welkom terug by ons kosmiese reis. Vandag skiet ons af na een van die helderste en mees geheimsinnige planete in ons sonnestelsel, Venus. Is jy gereed om 'n paar oulike en prettige feite te leer? Kom ons gaan. Het jy geweet dat Venus soms die Aarde se tweelingsuster genoem word? Dit is omdat Venus amper dieselfde grootte as die Aarde is. Maar moenie geflous word nie, Venus is baie anders. Venus is die helderste planeet in ons lig. Dit is so helder dat jy dit selfs van die Aarde af kan sien sonder 'n teleskoop. Dit word dikwels die aandster of 'n môresterre genoem omdat dit so helder skyn net na sononder of net voor sonop. Venus is super warm. In werklikheid, dit is die warmste planeet in ons sonnestelsel, warmer as Mercurius, al is Mercurius nader aan die son. Die temperatuur op Venus is so hoog dat dit lood kan smelt. Jip. Dit is omdat Venus het 'n dik atmosfeer wat al die hitte vasvang, soos 'n reuse oond. Hier is 'n wilde feit. Venus draai die teenoorgestelde kant van die meeste ander planete. So op Venus kom die son op in die weste en sak in die ooste. Omdat dit Venus langer neem om een keer in die rondte te draai as om die son te wentel, is een dag op Venus langer as een jaar op Venus. Venus is bedek met vulkane, meer as enige ander planeet. Sommige van hierdie vulkane is dalk nog aktief. Dit beteken dat hulle dalk tans lava uitbars. Shoot, Venus is seker 'n wonderlike plek. Helder, warm en vol verrassings. Volgende keer as jy opkyk na die naghemel, kyk of jy Venus kan sien wat helder skyn. Dankie dat jy saam met ons verken het en bly ingeskakel vir meer pret ruimteavonture. Tot volgende keer, hou aan om na die sterre te reik. Moenie vergeet om 'n duimpie te gee en in te teken vir meer cool ruimtefeite nie. Totsiens, ruimteverkenners.